Goeiemôre. Lekker om volgens saam te wees. Nou Psalm 46 vers 10 sê: Wees stil en weet ek is God. Wees stil en weet ek is God. Weet, en daar soos die Engelsman sê, 'n mystery, 'n verwondering wat daar plaasvind. Weet, hoe net 'n stilte raak, sê Here, ons weet U is God. In my omstandighede, in die omstandighede waar ek myself nou beleef, net om stil te wees en weet U is God. En U is God in my omstandighede. En weet jy, in ons eie hoedanigheid kan ons nie dinge doen nie. Daar's soveel dinge, ons kan nie dinge, ons wil graag dinge regryk en ons wil graag dinge doen, maar weet, in ons eie hoedanigheid kan ons dit net nie doen nie. Om met die wete, nou net om stil te raak. U is God. U is God. En U is by magte om dinge te verander. U is by magte om dinge om te swaai. U is by magte om elke situasie waarin ons self bevind, na die beste uit te werk. En Here, ons weet, U is God. Ons moet stil raak. So, kom ons bid saam. Right, is jy reg? Kom ons bid saam. Vader, ons kom nou uit die naam van Jesus. En ons kom in die troonkamer van genade met die wete, U is God. Amen. So, kom ons wees stil. Kom ons wees stil. Ek het doelbewus stil gebly met die wete, Here, U is God. En U is by magte om ons situasie om te draai en om te swaai. Want ons weet, U is God. En ons moet net stil raak en weet, U is God. Amen.